Die Nederlandse verkiesing wat vandag plaasvind, is natuurlik 'n vervroegde verkiesing. Dit is die tweede verkiesing in minder as 2 jaar en die rede daarvoor is dat die vorige koalisieregering tot 'n val gekom het. Die rede waarom daardie regering tot 'n val gekom het, is dat hy nie daarin geslaag het om die belangrikste kwessie van die vorige verkiesing, naamlik immigrasie, veral onwettige immigrasie en die geweldige instroming van asielsoekers aan te spreek nie. So, baie Nederlanders is ongelukkig met die politiek in hulle land. Die politieke partye is versplinterd, daar is 'n afwesigheid aan leierskap, talle partye, maar geen sterk leiers met 'n behoorlike visie nie. Dit is hoekom daar vroeë verkiesing plaasvind. Vir Suid-Afrika is dit baie belangrik. Nederland is 'n noue bondgenoot van ons as land ekonomies, vir Afrikaners natuurlik ook kultureel, en ons sien eintlik dat Nederland sukkel die afgelope paar jaar. Hulle het geen behoorlike, duidelike politieke rigting nie, weet nie waarheen om te gaan nie. Verskillende regerings stry onderling binne mekaar en ongelukkig veroorsaak dit dan dat die land eintlik so 'n bietjie vashaak in 'n patroon van voortdurende stryd en striweling. My verwagting is nie dat vandag se verkiesing dit gaan verander nie. Daar gaan steeds 'n geweldige verdeeldheid wees, moeilike koalisie-onderhandelinge wat voorlê en die kans is dus baie skraal dat dinge regtig in die regte rigting kan beweeg na vandag se verkiesing.